Stel jou 'n stil oomblik voor, die sagte geritsel van 'n draaiende bladsy, die sagte gloed van 'n skerm, die wêreld wat wegvaar terwyl jy in 'n storie duik wat voel asof dit net vir jou geskryf is. Hier begin die biblioteek, 'n nuwe huis vir Afrikaanse stories, omhul in warmte en filmiese wonder. Kyk hoe draai papierfragmenten in die donker, wat saamkom om boeke te vorm wat vol magie en herinnering is. Sien lesers van alle ouderdomme, koffie in die hand, glimlagte gedeel, oë wyd met verwondering, terwyl elkeen honderde boeiende stories ontdek wat wag om verken te word. Van hartlike romanse tot opwindende spanning, gekoesterde klassiekers tot dapper nuwe stemme, elke genre bars op die skerm uit, wat 'n gunsteling vir almal beloof. Met 'n eenvoudige tik open jy die biblioteek app, 'n wêreld waar jy enige tyd, enige plek kan lees, wat elke oomblik in 'n ontsnapping verander. Elegante animasies en kalmerende klanke laat elke bladsy tot lewe kom, wat jou dieper in elke verhaal nooi. Soos die goue logo verskyn, voel die trots en nostalgie van Afrikaanse storievertelling tot lewe kom. Aangedryf deur Dipverse. Besoek www.biblioteek Shoza en begin vandag lees.